Goeiedag agterkykers, ons is blij, ons kan weer saam met u wees, hierso, by die TV, bij mij is Daniel Koetser, welkom Daniel, blij jy het weer hierso gekom. Hallo Bernard, ja, en al die kykers, welkom vandag hier te wees. Ja, nou Daniel, ek het gekry so een paar e-posse van ons kykers, hierdie ene is nou van Dani, van Henny Bosch, en Henny skryf na aanleiding van ons vorige besprekings hierso, dit is nou oor Jurie van die Jeffer se boek, en die aanval op die Bijbel, wat Jurie van die Jeffer nou begin daar uit mekaar uit trek en platslaan daar, en hierso skryf Henny, hy sê, hy verwys na een baie goeie artikel rakende die saak wat ons bespreek het, en hy sê, dit is deur Dr. Isaac Burger geskryf, en ons weet van sy mistasting oor lewe na die dood, verwysde na sy boek, 5 minute na die dood. En ons weet ook wat die correcte interpretatie is van die skrif daaroor. Maar dis nie nou ter sprake nie. Hierdie artikel van my is wat my betref in die kol, hierdie artikel van hom, is wat my betref in die kol en vat baie dinge saam wat in die laaste tyd oor die Bybel gedebatteer is, na aanleiding van die Jurie van die Jeffer se boek. Nou ja, miskien net so 'n paar woorde oor Henny Bosch. Jy weet, het is altyd interessant om te weet wie ons kykers is en van waar hulle is. Ja. Hy het by so geskrywe, hy was voorheen in Pretoria, maar nou gaan boer op klein skaal daar na Makwaland, by Springbok. En hy sê, hy het 'n plaasie daar by Makwaland gekoop, en dit is op sy eie getuienis, hoe die Heer hulle gelei het om daar in Makwaland te wees. Ons het die ou Transvaal sak en pak verlaat en hier op die plaas kom vestig in 1999. Ek moet net sê ter agtergrond dat ek en my vrou nie stadsmense is nie en baie lief is vir die natuur en dit was onder andere een van die redes hoekom ons hier kom bly het. Ons doel was verder om op klein skaal met boerbokke te boer en die belangrikste was om meer tyd aan ons geestelike lewe te kan wy. Ja. Dit is nie prachtig, dit trek jy na die plaasie, platland in, om meer tyd met die Here te kan wy. Maar hulle is nou versekerd in die regte plek. Absoluut. Dit is absoluut net so, as jy na die rustige wêreld toe gaan, dan jou hele systeem raak sommer rustig. Hier waar ons is, elke dag, jy weet hoe dit gaan, die geskarrel. En jy jaag jou business. Ja, jy weet, en ons bly nog nie in die groot stad nie, maar jy weet hoe voel die arme ouens wat in die groot stede bly en goed. Ja, maar kyk wat sê nou. Hy sê ongeveer 3 jaar gelede het ons homebase toevallig raak geklik op TV en daar het ons verhouding met julle begin wat so groot verandering in ons denke en ons geestelike lewe teweeg gebring het. Tjo. Helemaal toevallig op homebase geklik, yesterday. Ek denk het beteken die Heer en die Heilige Geest mense lei op hierdie stasie in te skakel. Ja. Baie interessant, maar kyk wat hy nog iets wil skryf. Hy skryf hierso van professor Walter Veit se DVD's. Hy sê, ons en die bure kom nou op gereelde basis by mekaar om onder andere na evolutie versus skepping video's te kyk. Ja. Die professor Walter Veit reeks. Ons vind dit 'n onderwerp wat nogal groot belangstelling wek en uiteraard lei na geestelike gesprekke en vrae rondom die woord. Die boek van Nicolien Vulmalter, Skepping deur God, is 'n uitstekende hulpmiddel en ek leen hom uit sodat hulle meer oor die onderwerp kan lees en so hulle kennis en insig kan verbreed. En dis nou hierdie boek. Dis nou daardie boek waarvan jy nou net gepraat het. Ja, daardie boek wat bestel kan word hier by Homebase, wat van so groot hulp is vir die mense wat die skepingskrag van God daar bevestig. Mense praat met mekaar en so word die waarheid vannacht versprei. Die plaaslike predikant het onlangs al 2 die betrokke bure op dieselfde dag kom besoek en 'n saak daarvan gemaak om oor evolusie en skepping te praat. En dis noodloos om te sê dat hy 'n voorstander van die valse evolusie teorie is en die 6-dag skepping skerp aanval. Maar soos vervat in die Bybel waar hy elke Sondag preek. Ek moes al gesê voor en al nie, die dominees preek baie keer oor die 6-dag skepping, lees uit die Bybel uit, die 10 gebooie, maar daarna, dan val dit aan daar. Ek kan daardie teenstrydigheid nie altyd mooi verwerk of verstaan nie.
Maar dit is baie duidelik uit hulle getuienis dat hy hewige teenstand gekry het, want die mense weet nou wat die waarheid is en kon met goeie argumente die valsheid van die evolusietheorie uitwys. Alles oor hierdie boek, nee? Alles oor hulle hierdie boek van Nicolien van Malter daag gelees het. Ons dank en prys die Vader vir die geestelike wysheid wat hy gegee het en ons bid dat het aansporing sal dien dat mense ook ander wonderlike openbarings in die woord sal ontdek. Jy weet die ding is nou dat jy dit genoem het, dat jy, ons verstaan het nie dat hierdie ouens so die een ding preek hulle uit die woord van God in die 10 gebooie en die ander oomblik dan staan hulle vir evolusie. Ja. Ek weet het is ook so dat in die woord van God, want die Here self gesê, as jy nie vir my is nie, as jy teen my. Ja. Hy het duidelik gesê. Ja. En ons gaan nou verder in ons program, gaan ons nog kyk daarna dat hoe mense draadsitters kan wees. Maar het kom op een ding neer. As jy nie vir God in sy woord staan nie. En ten volle, jy moet ten volle verstaan. Hy sê dit duidelik. Nie ten dele nie. Ja, dan is jy teen my. Ja, ja. Jy weet, dan is jy teen my. En ek dink mense moet maar baie keer, moet jy regtig gaan en dit dissekeer en jy moet gaan kyk, wat beteken dit as jy as God vir jou sê, dan is jy teen my. Ja. Ja. Jy is teen my, met ander woorde, jy is hom vijandig gesind, jy is anti hom, ja. jy is teen sy gebooie, so die mens moet baie mooi dink. En die mense begin dink, gelukkig, ja. Begin al dink, en ek is so dankbaar vir Homebase, wat die mense laat dink. Ja. Dis die een ding, as jy kyk na al die ander sprekende dinge, dit laat jou dink, wat glo jy, en wat staan werkelijk in die Bybel uit. Jy weet selfs in besigheid, as jy enig iets vat in besigheid, of enig iets wat moet functioneer in machinerie, of ingenieurswese, jy kan nie een ding 50% laat werk nie. Nee. Hy moet werk, hy moet die rechte ingredients moet daar wees vir die ding om te werk. Dis reg. En die selfde ding geld vir die woord van God, dit is, dis of reg of weg, is of vir God, en sy dinge, en of teen hom. Ja. En ek dink, dit is een ding wat by ons in ons koppe moet vaststeek, om hierdie type van valse ouwens uit te lig, en vir hulle te wys daar, maar jy is nie vir God nie, jy staan nie 100% vir sy goeders nie, so jy is eindelijk teen hom. Dis reg. Nou kom ons lees een bykie hierdie brief wat van Dr. Isaac Burger, wat Henny daar vir ons gestuur het, begin jy lees, lees jy een paragraaf, en lees ek een paragraaf. Jy weet, hierdie Dr. Isaac, het een geweldige goeie taalvermoe. Hy skryf altyd baie, baie goeie briewe daar. Ja. Begin jy daar, lees jy die eerste paragraaf. Ek dink dit was Martin Luther, die groot hervormer, wat opgemerk het dat die Bybel soos 'n stroom is, veilig en vlak genoeg vir kinders om in te speel, maar diep genoeg vir waaghalsige intellektuele om in te verdrink. Is dit nie prachtig gestel nie, nie? Ja. Ai. Die aanhaling het weer by my opgekom in die lig, op die skaduwee van die stroom, briewe en artikels, wat die afgelope weke, veral in Afrikaanse koerante, oor die gesag en relevantie van die skrif gepubliseer is. Ek moet sê dat selfs vir my hierdie debatvoering oor die onderwerp in die media nou reeds tamelijk onverkooklik geraak het. En dit is half met huiwering dat ek die rubriek skryf. Ja, maar ek is blij jy daarom met huiverende geskryf, ja. Want hy maak een paar baie goeie punte hierso. Hy sê, laat ek ter inleiding een paar dinge duidelik stel. In aller ootmoed meen ek dat ek nie heeltemal een oningeligte en nieuweling oor die Bybel en die theologie is nie. Ek staan ook nie so verkrampte kop in die sand volstruis benadering voor nie. Nou hoor nou daai ene. Ja. En jy weet natuurlijk wat hy daarby bedoel, nee? Die verkrampte, ons sal gesien word as verkramp, omdat ons so vastgeloo in die Bybel en die ou waardestelsel van die Bybel. Dit is eindelijk waarop het neerkom, nee? Ja. Ek het ook respect vir ander so openhartige en eerlijke benadering en hantering van die skrif, al sou ek van hulle verskil. Ek wil ook nie sulke mense sy persoon en integriteit onder verdenking bring nie. Nou, ons het nou daarvan gepraat, jy is of vir of jy is teen. Ja. Jy weet, hierdie is ook mooi gestel, partij mense praat nooit oor die Bybel nie, en oor politiek nie, ook nie partij oor rugby nie, wel kan nie altyd beklei. Ek glo, mens moet kan praat oor die Bybel met mense wat heeltemal met jou verskil, maar op een mooi verantwoordelik manier. Ja.
En net die Heilige Geest kan mens oortuig van die waarheid. Precies. Die mense altyd nie, soos praat met mense. Dan sê, ek raak echter toenemend bekommerd, omdat ek nie my standpunt en oortuiging rondom die gesag van die skrif kan verantwoord en verdedig nie, maar oor die effek van hierdie debatvoering op doodgewone Christen gelowiges wat die theologische vaktaal en theorie nie ken nie en geen erg het aan die theologische gymnastiek wat op in die media afspeel nie. Ek is bekommerd dat gewone gelowiges al hoe meer verward en onseker raak oor die Bybel, die kerk en hulle eie geloofsvertuigings, omdat dokters en professore wat toch beter behoort te weet en leiding behoort te gee, so radikaal van mekaar kan verskil. Tjo. En dit is een werklikheid, as mense nie een bietjie gefundeerd is in die Bybel nie, dan gaan hulle afgesit word en verward raak, en daarom moet, as jy vraagtekens het, jy weet, en theoloog baie keer verskillende sieninge, hou op daardie vlak, moet die mense kom probeer verwar nie. Ja, maar het jy gesien, hoe sê jy dit hier so? Aan die theologische gymnastiek, ja, wat om in die media afspeel. Ja, dit sien ons gereeld. Gymnastiek, jy dink aan ouwens wat hardop in somersaultes doen. Dit is omtrent hoe dit nou gaan met ons theologie in ons land. In die korante. In die korante. Ja. Hy sê verder hier so, dit bekommer my dat die theorie en die standpunte van sommige theoloë, die skrif en sy gesag, al hoe meer relativeer, so dat hierdie eerlike gelowiges soms nie meer weet wat is waarheid en wat hulle kan glo nie. Ja, ja. En dit is precies die probleem. Ja. As jy as geleerde mens, as ons nou baie mense wat nie belang stel daarin om soos, jy weet, om die Bybel te gaan bestudeer nie en te gaan, miskien praatjies te gaan gee en goeders nie, daar is baie oons wat, jy weet, hulle is gelowiges, maar hulle doen hulle ding en hulle vertrou op die ou in die kerk, ja, die dominee, wat vir hulle die leiding gaan gee. Ja, ja. En die leiers, die slim mense, en nou, dit is precies wat hy nou sê, en nou kom hier die slim mense, ja, en nou sê hulle hierdie goed. Dan sê hulle, moet nie die 60 stepping glo nie, nee, dit is oudtijds, dan word die mense totaal verwar. Ja. Dit bekommer my, omdat die relativering meebring, dat verskillende mense dwars oor die wereld, Jesus en sy boodskap herskep, so dat hulle met hom kan identificeer, soos wat een prominente theoloog onlangs een artikel aangehaal het. Een God en een woord wat ek vertaal, geïnterpreteer en herskep het, sodat dit my pas, en nie meer een God wat my verander en herskep, sodat ek by hom pas nie. Toch, jy sien, daar is baie sterk gestel. Ja. En dit is die waarheid wat nou aangaan, hè? Dit is, die geloof moet ons eerder pas, ja, as wat ons moet bypas, en daar jy jou probleem. Met ander woorde, dit is amper soos wat in die werksplek aangaan. Ja. Die werksplek moet aanpas by die mense, ja, en hulle gedragspatrone. Ja. Nie die mense moet aanpas by die werksplek, en sy gedrags, daar sit jy met een totale fiasco. En al die probleme. En al die probleme. Maar die mense, en dit is net soos Kain en Abel, ja, die mens wil God aanbid op sy voorwaardes. Hy wil God nie aanbid volgens die 10 gebooie wat die Bybel sê. Ja. Nee, hy sal self besluit hoe hy God aanbid. Jy weet, die skrywer, of ek denk, hy is die stichter van die Church of Satan, die Aleister Crowley, ja, hy het ons begin met die ding van do what thou wilt, ja, doen wat jy wil doen. Net en dit is precies die geest van die Satan wat hier werk, ja, wat hier te werk gaan met al hierdie goeders. Ja. Die geest van die Satan is basis, doen wat jy wil doen, nie wat die reels vir jou sê om te doen. Ja. As een reel daar is, breek om. En die Bybel is volg God en volg sy voorbeeld. Nee? En die geest, ja, om reels te breek, ja, lewe hier in ons land, ja, is so sterk aan die leef hier, die geest van verderwing, die geest van vernietiging, die geest, ja, van, as daar een reel is, hy is gemaakt om te breek. Ja, ai. Ek meen, dat daar veel groter verantwoordelikheid en bedagsaamheid aan die dag gelê behoort te word. Die openbare media is nie die plek om te theoretiseer, bespiegel en proefnemings te doen nie. Ja. Wetenskaplikes doen al proefnemings in laboratoriums en kom met die bewese resultate na die publiek, bewese. Ja. Want daai toetsproefie wat hulle daar gedoen het, hulle kan hom weer herhaal. Ja, dan sy wetenskap dan sy bewese. Herhaalbaar is. Ja, dan sy bewese. Ja. Daarom is ek van mening dat die huidige debatvoering oor die gesag van die Bybel
op een ander forum soos in theologische faculteite en op specifieke kerkelijke seminare gevoer behoort te word. Ek ontken nie die feit dat sommige die traditionele skrifbeskouwing bevraagteken nie. Persoonlik kan echter nie oor ontkenning van die Bybel nie, vir my en baie ander is die Bybel en sy gesag soos ons geleer ken het nie een probleem nie. Ek glo dat God op baie maniere met die mens praat, maar dat die Bybel die meest korrekte en betrouwbare getuienis oor God is. Ek glo dat die Heilige Gees die gelowiges in die vroeë kerk gelei het in die korrekte samenstelling van die Bybel, soos ons dit vandag ken. Ja, nou kyk, hier is 'n verskriklike belangrike stelling, nee. Die mees korrekte manier, betroubare manier, waarop God met die mens kan praat, is deur middel van die Bybel. Precies. En daarom is Bybelstudie en Bybellees so ongelooflik belangrik. Ja. Nou, die Here kan met mense praat deur verskillende maniere. Hy kan deur jou ore praat, ander Christelike gelowiges kan met jou praat met advies, nee. Die Here kan ook met jou direk praat deur jou verstand, deur die Heilige Gees. Maar ons moet pas op. Partij keer dat partij van my vriende, dan sê hulle my hulle voel beïndruk deur die Gees om dit te doen en dat te doen. Dan sê ek maar, wat hulle nou wil doen, is direk in teenstelling met wat die Bybel sê. Ja. Soos as die Gees jou beïnvloed om iets te doen, of een pad te loop, wat nie volgens die Bybel sê, dan moet mense vraag, wat se gees is dit? Precies. Wat se gees is dit? Want ons word in die woord van God gesê, ons stryd op aarde is nie teen mense en dinge nie, dit is teen bose magte in die lig. Ja. Daai geeste, dit kan ook natuurlijk een versteurde gees wees wat jou beïndruk het. Jy weet so, dit is maar die beste, en precies wat hy sê, ek stem 100% saam daarmee, dat die woord van God is die meest korrekte en is die veiligste manier hoe jy kan leer van God en op die regte morele standaarde lewe op hierdie aarde. En daarom moet die mens jou Bybel meer lees. Ja. Ek wil amper nie die woord gebruik, bestudeer nie, klink een bietjie soos huiswerk doen. Maar gaan die Bybel deur, dit is verskriklik belangrik, dit bly jou vertrekpunt. As alles daarin jou vertrekpunt bly, sal jy baie minder skeefloop. Dan ga jy en hy sê, ek glo die Heilige Gees die ware outeur van die skrif is, en terwyl hy mense gebruik het in die proses, sy goddelike gesag ondubbelsinnig aan die Bybel vervat is. Ek glo dat die Bybel, die lees en die verstaan daarvan, nie 'n doel op sigself is nie, maar 'n middel tot 'n doel. Dat die Bybel God se volkome boodskap van liefde en verlossing bevat. Ja, is nie net soos 'n storieboek lees nie, hy verander jou ook deur die kennis wat jy daar opdoen en die Heilige Gees invloed. Ek glo dat, al sou ek die Bybel volgens die beste van my vermoë en met alle moderne teologiese wetenskaplike insig en methodes tot my beskikking en tot die bevrediging van almal korrek vertaal en verstaan, en ek nie by die God van die Bybel uitkom en met hom in 'n verhouding staan nie, ek 'n futiele teologiese ekskursie was. Ja. Die doel van die Bybel is om God te ontdek en God se wil te kry. En jy weet wat het interessant maak, ek lees weer een stukkie daar in een van die boeken, twee boeken van Petrus, waar hy sê nie net hierdie dinge vir ons, omdat hy dit uit sy duim uitsuig nie. Ja. Hy het Jesus aangeskou, hy was daar saam met hom gewees. Precies. Hy het gesien wat Jesus gedoen het op aarde. Ja. En nou deel hy dit met ons. Ja. En so ook Paulus, Johannes, al die apostels, die vorige skrywers in die woord van God. In ander woorde, die Bybel is 'n samenvatting van al hierdie verskillende mense. En dis ooggetuies. Dis ooggetuies. Nee, ooggetuies. En dis uit verskillende tydperke. Met ander woorde, almal kan nie lieg, dieselfde lieg oor een story nie. Ja. Dit is onmoontlik. Ja. Die mens is mos maar nou een ding. As jy nou 'n klomp ouens saam is en jy het een of ander daad gepleeg, daai geheim bly nooit daar so tussen daai ouens nie. Ja. Dit kom op 'n stadium gaan dit uitkom. So met ander woorde, jy kan op daai manier alleenlik kan jy ook sien dat die Bybel kan nie 'n onware boek wees nie. Ja. Dat en God het dit ook so gedoen dat verskillende mense se opinies, ek dink anders aan dinge as jy daaraan dink. Ja. Ons dink altyd anders oor dinge. Ek kan goeie sê wat jy miskien nie eens aan gedink het nie en ook jy ook ander dinge sien en sê. Dis wat ek nou gesê het, en so sit kykers daar, en hulle dink aan iets wat ons glad nie eens aan dink nie. Jy weet, en dit is hoekom ek weet dat God mense gebruik om boodskappe oor te dra.
En dat is precies wat hij hier zo sê, dat daar moet baie meer bespreking wees voordat ouwens soos hierdie Jury van die Juffer hulle, hierdie type van goed kwijt raak. Jy moet verskillende ouwens gaan praat. Jy moet theoloog daar hê, jy moet professore daar hê, mense wat al harde pad in die lewe gestap het, ouwens wat soos Walter Wythe en daai ouwens, en sit al die idees saam op die tafel, precies. En dan kom jy eerder met een of ander beter concept naar voren en sê, luister, dit gaan misschien die beste manier wees wat ons kan doen. Ja. Want selfs die ouwens wat teen, alles is soos hierdie, ons gaan net nou kyk dan na hierdie Hans Petersen en hy ons. Ergens in hy ouse lewe moet hy toch morele standaarde hê. Hy moet riglyne hê, hy moet wette in sy eie huis hê. Daar moet reëls wees. En as jy na die woord van God kyk, nêrens sê dit vir jou, jy sal so maak en of ek doen dit nie. Die woord van God is, vertel ons van liefde en God se wet en al die dinge. En dit is maar net een rigting aanwijzer vir ons pad. Precies, precies. Nou ja, dan sê dit, ek glo dat die Bybel een resept is wat in spuite van al die kritiek en bevraagteken betrouwbaar en waar is aan elkeen wat die riglyne van hierdie resept volg, die seën van die Here in hierdie lewe en in die hiernamaals sal ervaar. Nou, dit is nie prachtig nie. Jy sien? Ja. Ek glo dat die Bybel een padkaart is en nie die bestemming is nie. Nou hoor daar, dit is die padkaart, ons het nou net daarvan gepraat. Ja. Dit help jou deur jou alledaagse lewe. Ja, ja. Jy weet, ek het nou my klein neefie kuier nou so rukkie daar by my. En ek sê nou vir hom, vanoggend eerste ding ons staan op. Gelukkig die mannetjie is gewoon om vroeg op te staan, want hy het nou op een wildsplaas gewerk of een groot game lodge gewerk aan die Ooskaap. En hy het nou hier na die Kaap toe getrek en hy wil nou meer hy wil bietjie sy karier vorentoe vat en goed. Nou sê ek vir my eerste ding, dan moet jy nou vroegoggend begin. Hy kon dit nie daar gedoen het nie, want hulle is al 4 uur in die oggend moet hulle op. Ja, en hulle is en jy weet en dan is daar mense wat nou wil gaan wild kyk en jy moet vroeg in die oggend op wees om as hy son uitkom, dan moet jy daar wees om sekere gedeelte van die wild te kan sien. En toe sê ek vir hom, begin jou oggend met jou Bybelstudie. Dit is jou padkaart. Jy gaan iets daar lees wat jou miskien vir die dag gaan help. En as jy dit elke dag doen, dan dit kan jou in jou alledaagse lewe, elke nuwe dag kan jy 'n boodskap daar uitkry. Nou, hierdie het baie mooi vir ons, soos jy gesê het, hierdie ou skryf verskriklik goed. Ja. En hy sê dit so goed. Ja. Ek glo dat die Bybel is 'n padkaart. Ja. En nie die bestemming nie. En dat elkeen wat sy aanwysings volg, deur die genadige werking van die Heilige Gees, by God en sy plan, sal uitkom. Ja, ja. Jy sien, so dit sal jou lei, die woord van God sal jou lei. Precies. Soms teen jou wil, as Bernard of Daniel. Maar jy moet jou wil aanpas by Godse wil. En nie, soos hy daar gesê. Dis nie jou wil nie, dis Godse wil wat jy moet volg. Dit moet by ons aanpas. Ja. Nee, maar hierdie stukkie gaan nou nie so lekker aanpas by my plannetjies van vandag nie. Ek wil nie doen wat die Bybel daar sê nie, dit gaan nie my levensstyl, gaan my levensstyl aanpas. Ek wil nie my levensstyl aanpas by God nie, ek wil my eie ding doen. Terwyl jy moet by God se wil soms kan ouens wat besig was met verkeerde gedagtes en verkeerde planne in hulle lewens wat vernietigend kan wees van die lewe. As hulle miskien daai oggend iets kon gelees het in die padkaart, dan word die Bybel. Dan kon hy gesê nee, maar jy moenie dit doen nie. En dit sal hom twee keer laat dink. Precies. En sy lewe sodoende red later. Precies, ja. Dan sê hy so, ek glo dat die Bybel 'n onfeilbare kompas is wat deur die eeue heen en tot vandag in die postmoderne tyd die koers in die rigting na God en die ewige lewe foutloos aandui. Kyk, die nuwe aanslag is was, ons is die postmoderne tyd, nou moet die Bybel aanpas by postmoderne sieninge. Jy weet, daai stukkie wat jy nou gelees het, Bernard, ek glo dat die Bybel 'n onfeilbare kompas is. Ja. Nou ek dink, ou moet eindelijk daarvoor op die Bybel moet jy gaan skryf, die nuwe naam moet wees, hierdie is die onfeilbare kompas. Precies, ja. Einde van story, ja, geen verdere bespreking nie. So as jy van die pad afgaan, wat jy ook al gedoen het, daar is 'n onfeilbare kompas vir jou lewe. En sy naam is die Bybel. Ja. En eindig hy af en hy sê, ek glo dat ek eers regtig eerlik met die skrif en die waarheid omgegaan het, as ek die waarheid God self gevind het. Ja. Want jy moet dit natuurlik verstaan. Jy moet ten minste in jouself verstaan voordat jy enigszins die woord van God wil bestudeer dat jy glo in God. Precies. Jy glo dat hy hierdie aarde geskep. En dan kan mense as jy mos halfhartig daarin gaan, jy glo in elk geval nie, en hoekom gaan jy dan die woord wil bestudeer in elk geval? Ja. Ek het vanoggend nog met hom gepraat en vir hom dankie gesê vir sy woord. Ja. Ja. Nou kyk daar. Is 'n wonderlike skrywer wat die rol van die Bybel herbeklemtoon en laat dit die mees korrekte en betroubare getuienis ons God.
Ja. Ons sê baie dankie vir Henny vir hierdie brief en ook vir Dr. Isaac Burger wat het geskryf het daar. Dan sê nog 'n interessante e-pos, dit is nou van Andries Humphries. En hy kom daar uit die Gamtoos rivier mond. Hy sê ek het al my lewe geboer in die laaste jare konstruksiewerke doen. Hy is 'n gebou hier in Gamtoos. Nou ons het so oor die konstitusie gepraat en die wet gepraat en al die dinge. Nou hy stuur vir ons hierdie teks, hy sê ons moet lees Spreuke 28 vers 9. Wie sy oor wegdraai om nie na die wet te luister nie, selfs sy gebed is 'n gruwel. Selfs sy gebed is 'n gruwel. Ja. As sy oor wegdraai en die God se wet wil ignoreer. Sy gebed volgens die Bybel is 'n gruwel. Harde woorde, maar die waarheid is hard en moeilik om te volg. Dit bring net meer misleiding mee. As jy nou nie daardie wet van God gehoorsaam nie. Dan sê ek hierso uit boekies geskrywe, lig in duisternis, waarin ek die Bybelse waarhede bekend maak en die Bybelse identifikasie van die antichrist uiteensit. Baie interessant. Dit is baie interessant dat al die mense wat die Sabbat waarheid aanneem, 'n wonderlike nuwe insig kry oor Bybelprofesie en wie die antichrist is. Ek is besig met my volgende boekie, Die Afrikaner in Babylon. Dit handel oor die volk se hardheid van hart om die Sabbat waarheid te aanvaar en die gevolge is dit waarin ons nou is, Babylon. Dieselfde as die volk Israel. Ongehoorsaamheid aan God se gebooie lei tot ballingskap en die volk moet dit hoor. Dankie vir julle program, doen so voort. Christus groete. Andrei Humphries. Baie interessant, ek het vir Andrei geskryf en gesê om by sy boekie stuur. Ja. Ek wil dit graag lees. Nou as van die kykers ook hierdie boekies by Andrei wil kry, sy e-posadres is Andries, die gewone Andries Ministry. Ministry soos in Engels, een woord geskryf. andriesministry@gmail.com. Skryf vir hom en vraag hom wat sy boekies lyk my baie, baie interessant te wees. Ja, en ek stem 100% saam daar so met hom, jy kan ons situasie vergelyk met Israel van oud, ja. Hoe ons ook maar God se wette vergeet in ons land, die ja. Afrikanerdom in ons land, en daar is baie ooreenstemming wat jy kan gaan trek daar, en dan kan jy verstaan waar ons sit ons self bevind vandag, in ja. Hierdie land van ons. Ja. En hier het ek een stukkie in die burger gekry, het Suid-Afrika die 10 gebooie vergeet? Ja, nou, ja. Nee, het nie, ons het verseker. Ja. Ons is klaar daar. Ja. Jy weet, dit is, ons is in die rommelstatus nou. Ons sal ons eie wil doen, self besluit wat is reg of verkeerd. Dit moet by ons aanpas. Ja. Het sê hier so, ons presidentie het nie net die ANC verdeel nie, maar die hele land is nou verdeel. Te veel haat en beledigings word tussen mense rondgeslinger. Dink net wat ons as 'n nasie sou kon vermag het as daar eenheid was. Beleggers sou in 'n nuwe fabrieke en winkels belê. Werk sou geskep word en die armoede sou verminder het. Ja. Die Here sê vir ons dat as ons sy wette volg en ons aanbid vir hom, sal dit reën op die regte tyd. Ons gaan later in die program sien hoe lyk 'n land waar dit nie meer reën op die regte tye nie. Aan die ander woorde is nie meer geseend nie, want hoe kan die mense dit nou anders verwag? Ja. Werk sou geskep word, die armoede sou verminder, maar ons president en die ANC het toe liewer die rommelstatus gekies. Ja. Maar dis wat jy doen, hè? Of jy dit nou op kort of lang termijn sien, as jy nie die regte pad loop van God nie, dan verkies jy die rommelstatus ja. Van die sukkel en die verderf. Het sê jy so, alle gelowe wat aan ons hemelse Vader glo, glo toch aan die 10 gebooie. Onder meer, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie valse getuienis teen ander spreek nie, jy mag nie iets van jou naaste begeer nie, enzovoort. Ja. Jy weet, ek denk altyd net aan ons nummer 1 se kop daar met die shower op, as ek al hierdie goed so hoor daar, die arme ouwe is so skuldig. Jy weet, maar miskien die dame wat ons oorgelees het, wat vir hom bid daar in Noord-Transvaal, ja. Miskien een of ander tyd gaan een van die gebeure deurkom tot ons president toe. Hy sê hier, het ons nasie nou al hierdie beginsels iewers verloor? Nie allemaal nie, nie al die mense het hierdie beginsels verloor nie, daar is nog van ons wat glo hier aan. Ons verkose lede in die parlement steer hulle maar min aan die 10 gebooie, vooral
die een gebod, dat jy mag nie steel nie. Solang die duivel ons land regeer, sal dit net slechter en slechter met die land en sy mense gaan. Ja. 100% ja. Raak geskiet daar. Maar dis wat die Bybel sê, nee, wees gehoorzaam, dan sal die Heere jou sien. Precies. As jy om ongehoorzaam is, dan kan jy nie en jy kan vir enige iemand vraag, jy kan vir enige iemand vraag, ek wens daar kon een alien nie gekom het in land in Suid-Afrika en jy sê vir hom, oké, okay, jy is nou totaal in alle alien, jy is nie van hierdie wereld af nie, nie van hierdie land af nie, jy sit nou daar op die kantlijn, en dan kyk jy wat jy aangaan, en dan bevestig jy dit soos ek en Bernard in die courante, en dan gee jy nou vir ons jou opinie, en dan sal hy nou vir jy selwe ding sê, verseker het jy die 10 gebooie vergeet, as daar dan so iets is met 10 gebooie. Jong, om oor te gaan na een ander nuusberig hierso, jy weet, ons het die afgelopen paar maanden periodiek gepraat oor Trump, Donald Trump van Amerika daar, en hy bly maar altyd in die nuus. En ek het nou gewonder al die afgelopen paar maanden nou, wie gaan Trump eerste besoek? Jy weet, baie mense daarom kan besoek daar, daar is Angela Merkel en die Britse eerste minister, en hoeveel van hulle kom na hom toe, want hy is gesag. Nou, as hy gaan besoek, waar gaan hy na Poetin, gaan hy Poetin besoek of wie of wat? En toe kry ek nou hierdie berig hierso, en miskien moet ek vir die kykers vraag, die wat nou nog nie weet nie, wat denk hulle, wie is die hoogste gesag in die wereld, wie, by waar gaan ons vriend Donald Trump aanklop, en wie gaan eerste op sy reis van besoeken wees? Het jy al daar gedink? Wie denk jy kan dit wees daar? Dit is een baie insiggewende vraag. Nou hierso het ek nou een berig, en dit is uitgestuur en daar staan dit. Trump to visit Vatican in first overseas trip as president. Soos met sy eerste besoek gaan Trump onder andere na die Vatikaan. So. En hy sê, this trip will include stops in Saudi-Arabia, Israel, and then the Vatican, where Trump will meet Pope Francis. The Vatican issued its own announcement Thursday, stating, His Holiness Pope Francis will receive the Honorable Donald J. Trump, President of the United States of America, on Wednesday, 24 May 2017, at 8:30 a.m. in the Apostolic Palace. Sure. Ja, jy weet. En toe ek hierdie nou lees, toe denk ek aan die Bybel nou, beide Amerika en die paus speel een rol in Bybelprofesie, vooral die pausdom. Ja. Die pausdom. Nou, ons sal ook sien daarso, dat die katholieke kerk is nie net een kerk nie. Nee, meeste ander plekke is kerke, die AGS is een kerk, NG is een kerk, enzovoorts. Maar die katholieke kerk is ook een politieke mag. Hy het sy eie weermag, hy het sy eie land, sy eie grense, sy eie siel, sy eie wette. Soos dit is ook een staatsmag. Is een staat, ja. En hier so in die Bybel praat, ek lees, en ek wil graag die kykers moet vandag, as hulle by die huis kom, vat hulle Bybel, as hulle gaan lees, byvoorbeeld, Openbaring 13. En hy praat daar oor die dier. En specifiek praat ek, lees ek hier so uit vers 3, en ek het een van sy koppe gesien, net of het doodlik gewond was, en sy doodlike wond is genees. Nou as hy die profesie bestudeer, dan was die pausdomse doodlike wond in 1798, toe Napoleon hom gaan afhaal het van sy, amper sy troontjie daar, en die pausdom afgeskaf het. Generaal Berthier het hom daar gaan verwyder. Maar hy is later dier Mussolini weer die mag is teruggegaan aan die paus met sy eie land, sy eie staat erkenning. Toe is die wond genees. Dan gaan hy aan, hy sê, en die hele wereld het verwonderd achter die dier gegaan. Die hele wereld het aangeloop, soos al die voorstaande mense. Ek lees ook hier so uit vers 8. En al die bewoners van die aarde sal hom aanbid. Ja. Allemaal gaan hom volg. Nou lees een bykie geachte kyker, gaan lees Daniel 7 en Openbaring 13. As jy meer wil weet, skryf in vir die Bybel korrespondentie kursus, postbus 8000 waarna ons verwys het. Jy kan ook daar so skryf aan Andries Humphries by andriesministry@gmail.com wat ook hierdie sake
blijkbaar baie mooi uiteenlig, maar die feit laat Donald Trump naar die pausdom gaan. Het wijs je maar nog steeds, nee? Wijs je weer eens een Bijbelse vervulling dan. En die ding is, ons moet onthou ook, dat daar was conflict situatie geweest tussen Donald Trump en die paus, ja, alvorens hy president geworden. Hulle was nie vrienden, nee. Je weet maar, hierdie nummer, Openbaring 13 vers 7, het my aandacht nou ook getref, wat het sê hierso, dit is ook aan hom gegee om oorlog te voer tegen die heiliges en hulle te oorwin. En ons weet alreeds wat die pausdom gedoen het tegen die heiliges, nee, in die verlede. En aan hom is mag gegee oor elke stam, taal en nasie. En ons kon gesien het, en van die goed wat ons nou al behandel het hier op ons program, hoe die paus nou recht oor die wereld besoeken afgeleid. Die paus nou sy met sy besoeken. Ja. En allemaal om so ontvankelijk is teenoor hom. Ja. En basis voor hom neerbuig. Absoluut. Jy kan, absoluut. En dit is weer eens. Die kompas wijst voor ons hierdie dinge gaan gebeur. En honderde duisende miljoene mense gaan woon by waar hy bijeenkom. Jy weet, daar is die een ander boek op aarde wat vir jou al hierdie informatie kan gee. Ja. Dagelijkse informatie, hoe jy moet optree, al jy moet doen. En hierdie type van goed ook gee, wat ons hier in die korante lees nie. Dit is wonderlik om het te sien. Precies. En om net te bevestig dat hierdie kompas is correct en hy is akkuraat. Ja. Ek het so'n prentjie hier gekry in die Times, waar het wys hierso. Het is een spotprentjie daar, of een getekende ding, waar het sê daar Judas Kiss. Judas Kiss. Oh. Die paus moet pas op. Ons vriend Trump is daar, maar kyk hier, horinkies op Trump se kop. Ja. Daar so, nee. So ja, dat sê hier so, a man and his dog walked past a mural in downtown Rome yesterday, signed by TV Boy. En TV Boy is seker die local artist waar die goed skilder op die mure en die goeders. It depicts Pope Francis and the US President Donald Trump kissing. Kissing. Ja, maar dat is nou die Judas kiss, nee? Ja. Nou, jy weet, ek het daar diezelfde print in Afrikaanse korant gekry, toe ek daarin in die Engelse korant sien, toe was ek nogal heel opgewonde geweest, maar de Afrikaanse korant het een ander opskrif. Hierso wys dit nou daar, en het praat daar van poster boys, maar poster is P-O-U-S, post. Poster, ja. Poster boys, nee? En daar soen hulle mekaar, en hierso is die onder, opskrif onder, graffiti van Paus Franciscus, wat het duivelachtige, gewapende president Donald Trump soen, is aangebring op een muur in Rome slechts 2 weke voordat die twee mekaar die eerste keer ontmoet. Een baie klein letter staan daar op die pause gordel. Die goeie vergewe die bose. Maar jy sien, hier is nou een van die gevalle, daar is een old saying wat gaan daar so, you rather trust the devil you know. Ek sal amper eerder my geld op Trump sit hier so. Op die duivel. Op die duivel daar so sit. You trust the devil you know in high opsicht, ja. Voor ons, het ek nog een stukje gekry en het kom uit die New Age uit. Trump to nominate Gingrich as envoy. Nou hoor nou die in Washington, is in Washington geskryf, President Donald Trump is set to nominate Calista Gingrich, wife of former House Speaker Newt Gingrich, to be the next US ambassador to the Vatican. Ja, so die ambassade, jy sien, die katholieke kerk is een politieke mag, ja. Hy kry uit sy ambassades dwars die die wereld, in ons land ook, en daar is nou die nieuwe afgevaardigde na die paus. And the nomination is expected to be formalized before Trump meets with the Pope Francis next week, Wednesday. So met ander woorde, hulle moet hulle dinge in orde en alles in plek kry daar, dat sy gaan die spokesperson wees daar. Wees jy net hoe belangrijk dit is? Ja. En daar gaan communicatie wees daar. Baie belangrijk. Nou hierso is net nog een brugje. Islamic leaders to meet with Trump. Dit is nou onmiddellik in die Midden-Ooste voordat die paus toe gaan. Riyad, King Abdullah II of Jordan, Algerian President Abdelaziz Bouteflika en Nigeria's Mahamudu Issoufou among the leaders in water by Saudi King Salman bin Abdulaziz Al Saud for a summit with United States President Donald Trump. The Arab Islamic American Summit. Alle Islamische die moslimlande van Afrika en die Midden-Ooste en Donald Trump gaan ook ontmoet. There will also be a separate meeting between monarchs of the Six Nation Gulf Corporation. Al die koninkliks daar. And Trump, as well as bilateral talks between Saudi and US leaders, Riyadh's Foreign Minister Adel Al-Jubeir said yesterday. Tja, ja, hier het ek een interessant ingekry in The Independent.
in de Sunday Independent. Groot prentjie daar, waar die paus daar voor een van die Maria beeldjies staan. Ja. Ja, en dit sê hier so, Portuguese children who saw visions made saints. En dit gaat oor Fatima, so dorpie in Portugal. Pope Francis added two Portuguese shepherd children to the roster of saints yesterday, honoring the siblings whose reported visions of the Virgin Mary 100 years ago turned the rural Portuguese town of Fatima into one of the world's most famous important Catholic shrines. Hmm. Francis proclaimed Francesco and Jacinta Marco saints at the start of the mass, marking the centenary of their visions. Hundreds of thousands of pilgrims were on hand. So met andere woorden, hij maakt alles sommer nou, en dit is nog een van die dingen. Hij maakt dit sommer nou, dit is nou, die kinders is nou geseend. Heiliges. Hulle is nou heiliges. Hulle is verklaar, ja. Hy verklaar hulle sommer nou heiliges. Ja. En weet, en dit word ou klaar, terwyl ek dink, nou, maar wie is die persoon dat hy sommer so iets kan doen? Precies. Nou, hierso is nog een baie interessante berigie, en hier is in die New Age daar, en dit sê, Pope has doubts about Bosnian vision of a tourist attraction. Dit sê, Pope Francis has voiced serious doubt about the authenticity of alleged continuing apparitions of the Madonna by Hessens in Medjugorje, a once obscure village in Bosnia, boosted by pilgrim business. These presumed apparitions don't have a lot of value. I say this as a personal opinion, the Pope told reporters. Six children first reported visions of Virgin Mary in 1981 at Lourdes. The following years, the Bosnian village became a major pilgrimage site, giving many visitors a renewed sense of spirituality and locals a steady source of much needed income. Sure. It also became the focus of controversy as local Franciscan priests running the site promoted their claims in such open defiance of warnings from the Vatican that some were expelled from the order, and the local bishop called them schismatic. Many say the apparitions are a hoax. Former Pope Benedict set up a commission of theologians and bishops to study the situation. Francis is highly skeptical about the claims. The commission report has its doubts. I personally am more nasty. I prefer Madonna as mother, our mother, and not a Madonna who is head of a telegraph office who every day sends messages at such and such an hour. This is not the mother of Jesus, Pope Francis said. Who thinks that the Madonna says, come tomorrow at this time, and at such time I will deliver a message to that visionary? He said, but Francis acknowledged that some people who go to Medjugorje experience a spiritual renewal and encounter God changing their lives. Jy sien die probleem is, as die paus se godsdienst gefundeerd was in die Bybelse woord en boodskap en die waarheid, ja, dan sou hy in elk geval nie belang gestel het in ja, die moeder Maria beeldjies in hierdie goed nie. Nie kans gewees vir sulke valse nabootsings nie. Nou moet hulle begin stry oor hierdie gode en hierdie dinge en dit wat werk en dit kan nie so wees en so nie. Hierdie ouens, omdat hulle nie vas in hulle geloof, hulle fondasie is nie vas nie. Dit klink amper soos die story waar ek dink is Elia, toe hulle met al die Baal profete in die goed daar die mekaar was. Dit klink amper na so type van story. Precies. Jy weet. Maar ek is baie, baie bly dat die paus daarom erken, dat party van hierdie kwessies is valse geldmakerij. Precies. En die mense in ons land, kyk al die, ons al hoeveel keer gepraat, al die valse prophets en alle mense, hoe hulle geld maak, daar word net een grote, grote geld maak besigheid aan. Nou ja. Nou, jy weet, jy het laas keer toe ons laas week hier so by mekaar gekom, en toe jy my vertel van daar die bijeenkomst by Stellenbosch, waar hulle praat oor evolutie en skeppingsleer. Ja. Nou, ek het toe daar die lesing gaan bywoon, dit was in een school daar gewees en dit was gehou deur Creation Ministries en voorn was bekend as Answers in Genesis. En ek het daar toe daar die
hou my na lady sy nagemaakte kopstuk vasthou daar, in my hande. En toe die vraatijd was, so staan ek op, en ek sê maar, hierdie is die kopstuk van een aap, nie van een mens nie. En ek sê toe, kyk, as jy kyk na sy oog, die stuk boos sy oog, sy oogribbe daar so, het staan geweldig uit. As jy kyk na sy kakebeen, precies. Dis nie af soos een mens, en het staan so uit soos Bobbejaanisse. Ja. En toe hierdie week kry ek een foto in die korant, wat daar die prachtig uitbeeld. As jy nou kyk na hierdie homo lady, en daar sê dit, walked amongst us, is weer eens een verwijs na Bybelse, waar the Lord walked amongst us, nie? Ja. Nou na lady, het gebruik weer altijd die Bybelse verwijsing. Maar kyk daar nou, hier so soon professor Lee Berger die kopbeen van homo lady. Nou daar kan die mens sien die geweldige hoë wenkbrauw. Ja. Mens het nie sulke wenkbrauw nie, en onmiddellik na die wenkbrauw gaan sy kop af. Jy het al gesê die klein verstand. Die profiel daar van die specie of die dier wat het was. Jy kan sien die profiel, die van die sywaartse profiel, dat die brein, wat hulle sê dit ook, het baie klein brein gehad. Ja. Ja. En dit is nie hoe ons as mens geskapen is nie, met ander woorde daal reeds, dit is, kan jy sien, dit kon nie een mens, dit kon nie een van ons voorsate gewees het nie, dit kon nie. Nee, as een aap, kyk nou net daar waar hy soen, daar die geweldige, in Engels sê, the protruding mouth, van daar die kopbeen daar, dis uit en uit die aap, dit is nie een mens nie, een mense gezicht gaan recht af hier, staan nie uit met so'n voorse gedeelte nie, precies. Soos dit is precies, hulle maak nou hierdie ape uit as hulle ons voorsate is en met ons gelopen daar, maar is niks anders nie as ape. Ja, precies. Nee, ek het hier so gekry. Ook Secrets of the Rising Star Cave, en dit gaan nou nog steeds maar aan oor van hierdie, nog van hierdie fossiele en goed wat hulle daar kry, of hierdie geraamtes wat hulle daar kry, wat nou lyk of het nou voor ons voorsate kon gewees het, of ouens wat tussen saam met ons gelewe hier duisende jare, soos hulle terug sê. Hy sê hier so, nou, kyk net hoe het hulle self nou al contradict met hierdie hele story. Professor Lee Berger suggests that early humans actually lived alongside Homo naledi. En die story, dis ons ook nou maar een nieuwe story. Nieuwe story, ja. According to the long-awaited carbon dating results, our primitive human ancestor is in fact millions of years younger, hoor nou, than initially thought. A discovery that could rewrite the history of Africa and humanity. Ja, ja. En nou moet hulle sommer in reverse gear gaan. Ja. Million years younger. Nee, nou is het sommer. Jy weet, as jy nou kinders wil confuse in die skole, dan moet jy nou hierdie type van goed. Die sal met sê, ek af so'n paar miljoen rand van die ou uitgawe van die boek af. Is nou een paar honderd, dis nie miljoene en miljoene nie. Die sal met sê, jy gaan daar staan en dan gaan hy vir die matriculant sê, nee man, luister, jy is helemaal verkeerd. Ja. Jy sê 7 miljoen jaar, hy is 300.000 jaar oud. Hy sê die matriculant vir hom, nee, ek het dit geskryf, man, hier is die examen, hier is my ding. Hy sê vir hom, nee, hy is verkeerd, man, hier is die nieuwe handboek, kyk aan so. Update, is nou nieuwe update daar. Nieuwe update. Ja. En dan kan jy imagine, as hy staan het 16 nou weer matriek is. Ja. Dan sê ek nou, nee man, dit is net 50.000 jaar. Hierdie goed, hulle kan hulle self nie, hierdie goed bewys nie. Ja. Hy sê hier so, Berger this week explained, until recently, every scientist who would have examined the Homo naledi remains that we announced in 2015 would have said that they were millions of years old, maybe 2 million, maybe 2.5 million, based on their primitive anatomy. But they are in fact 10 times younger than that, yeah. Emerging sometime between 335,000 and 236,000 years ago. I say the Skullberger said has a brain almost a third of the size of a human being. One of the facts that got former COSATU General Secretary Zwelin Zimawawi fired up 2 years ago when he said, no one will dig up old monkey bones to back up a theory that I was once a baboon. It's a common burger, remembers very well. Ek stem saam met Zwelin Zimawawi. Precies. Nie een van ons kom van die aap dier af. Nou daar moet die mens, hoeveel andere mense het gesê, maar dis als verkeerd. Hoeveel van die theoloë, of die geleerders, of die onderwijsers, het gesê, nee, maar die hele evolutie is verkeerd. Daar wil Wawie staan op en sê, hy is van geen van ape. Precies. Of hom dankbaar wees daar. Nee, precies. Hy het insig om te sê, dis als nonsens. Maar jy moet hoor hoe verdedig hy homself is. Hy sê, when Wawie sê to me on a radio, after the tweet, I didn't descend from a monkey, I replied on air, neither did I, and neither did Homo naledi nogal.
Muhammad Ali is, hy is 'n aap. I'm trying to help people understand, hoor nou, that we don't descend from monkeys, but that they are a sort of parallel species. Nou, hy wil mense nou help. Ja. Lee Burger wil mense help. Maar weet jy, hier soort ek nou een berig, en dit is my geweldig betekenisvol hierdie, en eindelijk moet een mens sê waar hierdie precies vandaan kom, hierdie kom uit rapport 14 Mei 2017, en is goed om kennis te neem van hierdie berig. Daar staan daar, rotskuns beter gedateer. Nou, dateer hulle die rotskuns tekeninge wat die mense gemaakt het. Ja. Nou ons kyk, hoe oud is die tekeninge in vergelijk met die mens? Hmm. Ek bedoel, kom eens kyk wat dat sê. Een groep navorsers van die Universiteit van die Witwatersrand en van Quebec het een techniek ontwikkel om die ouderdom van swart verf en rotskuns met een radiokoolstofdatering te bepaal. Dit het amper 7 jaar geneem om die techniek te vervolmaak, nadat die navorsings eerste manier moest vind om die piepklein monsterkies sy moleculaire samenstelling te bepaal en om te onderskeid tussen die verfpigment, stokou steenkool en ander besmettings. Hulle het monsters van swart verf by rotskunstonele na by McClear in die Ooskaap, die Futhiatsana Valleyn Lesotho en die Thuni Valleyn Botswana geneem. Die rotskuns in Botswana is tussen, maar hoor hier so nou, 5723 en 4420 jaar oud. Suid-Afrikaanse rotskuns tussen 2381 en 2998 jaar oud. En die in Lesotho tussen 2326 en 965 jaar oud. Met ander woorde, as die mens dan nou miljoene jaar oud is, of sê maar honderde duisende jaar oud, moet hulle tekeninge nie ook miljoene of honderdduisende jaar oud wees nie. Ja. Maar die tekeninge, die oudste daarvan is in die 5000 jaar. Die tekeninge is allemaal minder as 6000 jaar. Soos het die sogenaamde mense wat lang voor dit geleef het, nooit geteken nie, kon die tekeninge bas. Hoe kan jy al die tekeninge kry binnen minder as 6000 jaar, maar al die mense wat geleef het, of honderdduisende of miljoene jare? Hmm. Ek volg nie daar die inconsequentie nie. Ja, nee, wat jy weet, as mense nou al die dinge kyk, hier is bijvoorbeeld weer eens een voorbeeld dat hoe jy een specie kan terugteel weer. Ons het laatst week gepraat van al die verskillende hondenrasse. Ja. Jy weet, in wat basis van die grys wolf afstam. Ja. Hier het jy die quaggas come back to life. A breeding program to be expanded after a successful auction brought back from extinction. 3 rauw quaggas, a subspecies of the zebra, were recently auctioned. Nou geer het een groot bedrag hier so. An ordinary Burchell zebra sells on auction for less than 10,000. Hierdie zebras gaan vir R580,000 in. The once extinct species of zebra, which misses stripes on the back half of its body, is making a comeback, thanks to a 30 years of selective breeding by volunteer farmers using zebra with few stripes. En nou kom hy ander geen weer terug. Sien jy? Ja. So, en dis nie evolutie nie. Ja. Daar kom hy nou weer terug. Hulle bly die zebra familie. Jy weet, en nou gaan die ouwens wat al hierdie goed van evolutie goed so, nou gaan hulle sê, nee, maar jy weet, hulle sou nou gesê, dit was nou deel van evolutie gewees, maar nou, met ander woorde, wat gebeur nou? Gaan hulle nou weer terug ja. in evolutie in. Ja. Teel hulle om nou weer terug in evolutie in. Ai, ja. Nou, hier is natuurlijk een grapje, dit kom die son uit, en daar sê dit daar sê die oomie. Nou, hierdie moet ek sê, hulle sit die een dag so een prentje uit, met niks ingeskryf nie, nou moet mense inskryf en sê, wat is nou daar in daar die ding wat hy sê daar? En hier sit hierdie een persoon ingeskryf daar, waar die ou oomie sit, met sy koek en die kers, en nou sê daar, dus ek bly, ek is die homo naledi nie, kos dies ek, klomme kersen. Sê jy voorstel, 235.000 kersen. 235.000 kersen. ja, of in ander geval een miljoene kersen. Hy kan nou bly by sy kersen. Hier het ek ook een lekkie enetje gekry hierso. Sê hierso, the goat. A goat skull. It must be at least 500,000 years old. I'm going to be rich and famous, sê die ou. Sorry, but we only take human discovery.
Specimen must fall, gaan hulle. Dis nou die diere, daar wat gaan. Specimen must fall, want hulle vat net menslike en nie diere goed. Soos ons discrimineer eintlik nou daar teen die fossiele van die diere daar. Precies. Ons fossiele maak groot nie, maar hulle ja. Nie. Nou, ek blijf jou kijkers sê, ek het saamgebring hierdie tydskrif Joy Magazine. Hy is ook in Afrikaans as die juig tydskrif. Nou, dit is die vertaalde tydskrif en al totale ander inhoud. Nou wat hierdie spesifieke uitgawe, huidige uitgawe van my verjaar redelik uniek maak, is hy het hier so 'n seksie in Evolutionizing the Youth. En daar is 'n prent van die man, die jong man, hy is nou halfte van sy gesig as 'n aap en halfte gesig as 'n mens. En nou het 'n artikel hierso, Evolutionizing the Youth. En dit sê so hoe laat daar nou die aanslag is om mense, om ons kinders te laat glo, laat hulle net produkte is van evolutie. Precies. God het geen rol gespeel nie. En hulle sê, according to the Bible, the truth of they being a creator of God is self-evident. En hulle meld hier, dat kinders, alle kinders, glo instinctief in God in die skepping. Dit is twee redes. The first is that different kind of plants and animals are distinct from one another and that one kind does not change into another. Dis wat die kinders waarneem. Ja. And secondly, each plant animal is designed for a specific purpose. Hulle speel 'n rol, hulle doen 'n rol daarso. Soos daaroor is dit instinktief by jonger kinders om nie in evolusie te glo nie. Maar nou is daar die geweldige aanslag. En ons sal nou daarover praat ook, hoe laat hulle in die skole godsdienst wil uitgooi en evolusie wil inbring. Nou hier wys hulle daar die prentjie van hoe daar gevorder is van die aap mens, daar die mens, of van die aap eintlik, sê hulle, secularists want to indoctrinate children in evolutionary beliefs from their earliest school days. En dan verwys dit hierso, dit sê in Britannia nou, the British Humanist Association het nou verseker dat evolusie word geleer vanaf die ouderdom 6 in die skole in. Ja. Maar what does the Bible say? In Proverbs 32 verse 6 we are told, train a child up in the way he should go, even when he is old he will not depart from it. Secularists are determined to steal the minds and hearts of their children. Initially, they sought to indoctrinate through the media and the universities. They then progressed to secondary schools. Now they want their kids from their earliest years. There is, however, no need for this to happen. En hier artikel is ook geskryf deur personeel van die Creation Ministries, daar is hulle kenteken, dat is dieselfde groep mense, wetenskaplikes, wat daar die lesings aangebied het by Stellenbosch laas week. Ja, ek het hier so gekry en daar is 'n boek uit, Science versus Evolution. Oor, dis nou nie die Bible versus Evolution. Nee, dit is Science versus Evolution. En dit is eintlik, jy weet soos jy gesê, dit is eintlik waaroor dit moet gaan. Ja. Want wetenskap moet jy weer kan herbewys. Ja. So as jy... Wetenskap is ware wetenskap, evolusie is nie wetenskap nie. Precies. So daai twee staan in kontras. Ja, en as jy dan vir evolusie wil staan, deur die wetenskap, dan moet jy dit kan bewys, soos jy in die wetenskap formule of een experiment kan heroordoen. Jy kan hom oor en oor bewys. Dit sê so, the adverse impact of teaching of evolution in the American school system for 60 years, is al so lang, nee? Ja. Is unfathomable and catastrophic. America was founded on the fundamental principle that the God of the Bible is the creator, who authorized the founding of the country and invested human beings, not evolutionary ancestors, with inalienable rights. It is hard to believe that such a country could degenerate to the point that the atheistic slime to man view of origins could be considered science. Yeah. And 3 to 4 generations of young people could be indoctrinated with such foolishness. When it is foolishness. Absolutely. Yet we should not be surprised that at any given period of history, a distorted view of reality can become so widely diffused that it becomes the dominant perspective.
After all, over a billion people on the planet believe in a multitude of Hindu gods. Another billion believe that Muhammad was the god. Another billion completely reject the notion of a deity or afterlife. There are no legitimate excuses for such widespread divergence of thinking. Since truth can be known and abundant evidence exists by which one can know that God exists, the Bible is his word and pure. New Testament Christianity is the only valid religion. Prachtig, prachtig. Nou, dit is een boek wat ons nie hier het. Ons het die boek oorsig hier so gekry, maar ek seker mense kan die boek bestel. Dit is deur Dave Miller, Science versus Evolution Updated. Nou, ons tyd is klaar hier so. Ons wou eintlik ingegaan het op hierdie berig hier en 'n hele reeks berigte oor die debat nou die hofsaak wat tans aan die gang is om godsdienst uit ons skole verband te kry. Hier is die opskrif: Atheist bid to ban school religion. En daar sê hulle al die dinge daar. Atheists seek to declare all the following unlawful: prayer, any reference to God and so forth. Ons sal volgende week hierdie in detail behandel, die aanslag in ons skole om godsdienst geëlimineer te kry. Ongelukkig ons tydjie op, ons sê vir tot ziens, baie dank dat jy saam ons gekyk het, ons sien jy weer volgende week. Geseënde week vir julle, tot ziens.